Hoe om jou garingdraad te las van een kleur na die ander of as daar 'n breuk in jou draad is. Ek gebruik twee drade, twee verskillende kleure om vir jou te wys. Nou jy sit hulle langs mekaar. Ek gaan dit plat neersit sodat julle mooi kan sien. Dan vat jy hierdie kant. Jy maak 'n knoop. So, maak 'n knoop, trek, styf. Hierdie kant, waar die twee hierdie kant is, maak 'n glyknoop. Hulle noem hom 'n glyknoop want hy kan gly. Maak 'n knoop. So, trek hom deur. Nou het jy aan al twee kante het jy nou 'n glyknoop gemaak. OK. Maak seker dat hy mooi styf is aan al twee kante, dat dit nie te slap is nie. Mooi styf, trek hom styf. Nou gaan jy jou draad vat. Kom ons kyk hom so. Jy gaan jou draad vat waar jy twee knope gemaak het en jy gaan dit styf trek na mekaar toe. You see? OK. So nou het jy daardie twee bene wat daar so uitsteek. Vat net jou skertjie en knip dit. Mooi kort. En daar is jou seamless knoop wat jy dan gaan aangaan en gaan hekel. Baie mooi, en dit gaan van een kleur na die ander, of as daar 'n breuk in jou draad gekom het, sal dit so gewerk word dat jy sal dit nie eers opmerk nie. Dis hy.